Ek staan daar met 'n mond vol tande, want ek is reg. Daar's geen verskoning nie. Pa, ons is regtig jammer. Ons is regtig jammer, pa. Ons wil pa nooit doelbewus seermaak Ja, nie. dis wat elke lae krimineel sê. So, hoe? Hm? Hoe het julle dit gedoen? Ek soek elke liewe detail van julle verraad. Die volle waarheid. Ons het dit gedoen net voor ons Parys toe is. Ek weet al pa se wagwoorde en logins is in pa se notaboek in die boonste. Ja. Ek weet waar dit is. En ek het dit vir jou gesê in geval daar 'n noodgeval is. Jy het inbraak gemaak op my privaatheid en my vertroue in jou vertrap. Toe ontken jy alles. Ek het jou met eerlikheid en integriteit grootgemaak. Was dit jou idee? Pa, ons Ongelooflik. En toe draai jy my teen Zelda om julle te beskerm. Wat soort mens doen dit? Dis wreed. Pa, ek het nie gejok daaroor nie. Daar is iets vreemd aan Zelda. Sy het hierdie vent wat haar help. Pa het Abel met 'n vuurwapen gedreig. Vuurwapen. Hoe het hy hom gedreig? Hy het gesê ek moet confess of die geld teruggee. O, so om die regte ding te doen. Dis skaars 'n dreigement. Maar met 'n vuurwapen. Pa, dit is nie normaal nie. Wat tipe vrou ken so 'n man? Ja, okay, dis nou genoeg. Wie sê jy lieg jy nou weer vir my nie? Hoe dit ook al sê. Ons is jammer. Ons sal die geld so gou as moontlik terugbetaal. Ek sal dit regmaak. Ja, hierdie ding kan nie reggemaak word nie. Mens kan niemand vertrou nie. Minste van almal julle twee.